Het lijkt me allemaal eens hier wat hier wil wees en die orgelis het ook al geëindig, so ons kan seker maar begin. Ek sê vir julle almal baie hartlik welkom en ook vir Janet en die familie in 'n gemeenskap met die verlies van julle familie. Mag die Here ook sy troos en sy versterking uit sy woord vir julle gee. Ek wil dit seker maak. Die Tanniese dogter van die Cayman-eilande is nie hier nie. Ek weet hulle was hier gewees, ek sal dit net noem, ja. Kom ons doen 'n gebed saam. Here en Hemelse Vader, dankie dat ons die voorreg het om in U teenwoordigheid te lewe. Dankie dat toe Jesus uitgeroep het, dit is volbring. Die voorhangs in die tempel van bo na onder middendeur geskeur het. Ons het almal vrye toegang tot die allerheiligste. Ons gaan nie meer in met die bloed van beeste en bokke nie, want ons hoofpriester Jesus Christus het 'n eenmalige genoegsame offer gebring, sodat ons in U teenwoordigheid kan lewe. Here Jesus, dankie dat U self ook gesê het, maar nie ontsteld wees nie, glo in my, glo in die Vader, ek gaan hom vir julle plek voor te berei, sodat julle ook kan wees waar ek is, want in die huis van die Vader is daar baie woonplek. Ons bid, Here, dat U ook U woord wat ons gaan saam lees, sal gebruik om ons geloof opnuut op U te vestig. U wat die leidsman en die volëinder van ons geloof is, dat ons oë op U gerig hou en die wedloop wat vir ons voorlê, dat ons dit volëindig, dat ons nie uitsak en moeg word nie. Here, dankie dat U ook hierdie huis gegee het vir baie bejaardes as 'n laaste aardse woonplek, dat hulle hier versorging kan geniet, soveel liefde, soveel ontferming. Ons dank U vir die personeel, ons dank U vir die bestuur, dat Andries Haman, een van ons mooiste tehuise vir bejaardes in ons dorp is. Dankie vir hierdie geliefde wat ook hier vir jare versorg kon word. Ons loof U in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing hierdie lied saam, 464, en ek sê maar net ter wille van ons besoekers, ons reël in die huise van bejaardes, ons bly sit maar, want ons bejaardes kan nie meer so op en af nie, kom ons bly sit maar, en nee, jy plekkie daar, en as ek hier onder die dominee se neus, in die sagte sit, ek sit, en ek praat jou sommer net in 'n armchair in die hemel in. Baie welkom hier, hoor.
Kom ons sing die twee verse van 464 tot nog van die Here. Ons lees saam uit die woord van die Here, Psalm 49. Psalm 49 lees ek vers 8 tot vers 16 vir u. Een mens kan nie 'n ander een loskoop van die dood nie. Hy kan nie aan God 'n losprys betaal nie. Die prys van 'n mens se lewe is te hoog. Wat hy kan betaal, kan nooit genoeg wees nie. Kan nie genoeg wees dat hy vir altyd kan lewe en die dood nooit sal smaak nie. Elkeen sien dit tog. Wyse mense sterwe, net soos dwaase en sotte. En laat hulle besittings aan ander na. Die graf is vir altyd hulle tuiste, van geslag tot geslag is dit hulle woonplek. Hulle het die eenmaal grond op hulle naam gehad, met wêrelde en al geleef, sal die mens nie vir altyd nie. En soos die diere, so kom die mens op tot einde. Dit is die lot ook van mense wat op hulle self vertrou, die uiteinde van die wat ingenome is met hulle self. So skape is hulle bestem om te sterwe, die dood is hulle wagter. Sonder meer daal hulle in die graf in, die doderyk verdwyn alles waarop hulle vertrou het. Vir hulle bestaan dit nie meer nie. Maar vir my sal God loskoop van die dood. Ek sal aan hom behoort. Ek kan nou dink dat jy nou die hele tyd gewonder het, ai, wat 'n verdoemende gedeelte lees die dominee. Maar ek het ook in die begrafnisbrief laat skrywe, nie die dood nie, maar die Here is ons herders. Gelowiges, nie die dood nie, maar die Here is ons herder. Kom ons plant net so 'n paar bakentjies in op Ouma Sohie se lewe.
En hy sê, Sophie kom oorspronklik van die Noord-Kaap. Sy was 'n nooi van Renen. Sy tree in die huwelik met oom Pieter Kuiter. Hulle het lank op Koggas gewoon, waar sy onder andere in die onderwys betrokke was. Met haar 100ste verjaarsdag het baie van haar oud-leerders, haar A-leerders, nog vir haar 'n rapport te kon wys wat sy uitgeskrywe het. Nou mense, ek weet nie of julle begeer om 100 te word nie, maar ek hoop ek speel lang kan op die harpe op daai stadium. En sy het 103 geword. Sy het 'n dogter Susan wat in die Cayman Islands woon. As julle vir my vra wat dit is, ek weet nie eens waar. Ek het al die naam gehoor. Maar sy woon op die Cayman Islands waar sy en haar man afgetree het. En ek maak vir haar ook verskoning want hulle was 3 weke gelede was hulle hier in Woester gewees. Dan het hy ook vir Nols Kreur vanaf sy 11de verjaarsdag groot gemaak. Jeanette, wat nou die reëlings ook getref het vir die begrafnis, sy en Nols was getroud tot in 1988, toe hy aan asbestose oorleesde is. En die Sophie was 'n goeie sportvrou op haar dag. Kinders het blykbaar aan haar lippe gehang. Ek kan dink, as jy op jou 100ste verjaarsdag nog besoek kry van jou A-leerders, dat sy 'n geweldige indruk op hulle moes gemaak het. Sy het 'n vaste geloof gehad, sy het gereeld haar Bybel gelees en gebid. Ek het nou vir julle vandag 'n gedeelte uit die Psalms gelees, in die Ou Testament. Om net vir julle op te sê, waar sou ons gewees het, as daar nooit 'n Kersfees was nie, as daar nooit 'n Golgotha was nie, as daar nooit 'n leë graf in die tuin van Getsemane was nie. Wie sou betaal, sodat ons van die dood verlos kan word? Sterf moet ons sterf. En laat ons besittings na, al het ons ook plase en eiendom besit. Want die doodskleed het nie sakke nie. Ons kan nie saamneem om aan die ander kant te gaan betaal nie. Die graf word ons tuiste. Al het ons hoeveel plase en eiendom besit, sê die woord. So skape het ons 'n herder wat ons na sy kraal toe aanjaag, naamlik die dood. So lyk die prentjie voor die Nuwe Testament. Voor Kersfees en voor Golgotha, die opstanding. So lyk die prentjie natuurlik vandag nog vir mense wat nie in Christus glo nie. Dan is die dood jou herder. Dan jag die dood maar vir jou aan, na sy kraal toe. En tog al het Psalm 49 nog niks geweet van die Nuwe Testament nie, en nog niks geweet van die opstanding uit die dood uit nie. Sê hy in vers 16, vir my sal die Here nie oorgee aan die dood nie. Hy sal die losprys betaal. Vir my sal God loskop van die dood, ek sal aan hom behoort. En in die volheid van die tyd, het daar toe iemand gekom, wat 'n eenmalige, genoegsame offer gebring het, om ons los te koop van die vloek van sonde. Want die Nuwe Testament sê, God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak, sodat ons vrygespreek kan word. Hy self sê ook in Johannes 10, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape.
Die ander mense wat gekom het, is huurlinge. Hulle gee nie om vir die skape nie. Hulle vlug as daar gevaar is. Ek het gekom, sodat julle die lewe kan hê, en die lewe in oorvloed. En dan sê hy ook hoe het gegaan het, om plek voor te berei. Niemand sal ons ooit uit sy deurboorde hande ruk nie. Weet julle, ek het nou nie so vroom groot geword soos die Kreerse kinders nie. Hulle was mos so in die kerk groot geword. Ek het nie so groot geword nie. Ek het eers vir die eerste keer in die sonderskool gekom, toe ek gestaan met 4 is toe kosskool toe is. Maar daar kosskool, onder die leiding van die CSV en wonderlike juffrou wat ons gehad het, wat vir die SAP-A skool gehou het, wat saam met ons in die kossies gebly het, sy het ons die een na die ander na die Here toe gelei, en onder haar leiding het ek geleer om Johannes 1 vers 12 te onderstreep, en in my Bybel in rooi te onderstreep, aan almal wat hom aangeneem het, het hy die reg gegee, om hulle self kinders van God te noem, hulle wat in sy naam glo. En as die duivel my aangeklaat oor my geloofsekerheid, of ek nou werklik 'n kind van God is dit dan nie so 'n bietjie aanmatigend nie, veral vir 'n ouetjie wat nie so vroom groot geword het nie, dan sê gesê, ja, sê maar vir die duivel, kom lees, jy lees hier in die Bybel, maar kom lees hierso. Hier staan en hy gee my hier reg. En weet jy een van die tekste wat ek onderstreep het in my Bybel, en wat vandag nog in die volgende Bybels geonderstreep is natuurlik die Johannes 10 vers 28 en 29. Ek gee hulle die ewige lewe. Hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. Niemand sal hulle die hand van die Vader ruk nie, want die Vader is sterker as almal. En natuurlik toe ek ouer geword het, het ek natuurlik nou nog 'n Paulus teks ook ontdek. Filippense 1 vers 6 wat sê, ek vertrou juis hierop, dat hy wat die goeie werk in my begin het, hy sal dit en klaarmaak. God doen nie alle werk nie. As ons die geloof hom aanneem as ons verlosser, dan hou hy ons vas en hy hou ons eintlik vas, want die goeie werk wat hy begin het, hy maak dit klaar. Die dood was voor die kruis en die opstanding 'n ryk, 'n koninkryk. Daarom word daar van die dode ryk gepraat. Jesus het egter die dood gedood, toe hy op die 3de dag triomfantlik uit die dood het opgestaan het en die dood oorwin het. En daarom sê ons op baie keer, ons laaste vyand, die dood, is vir altyd vernietig. Vir ons is die dood nou hoogstens 'n deurgang na die Vaderhuis met die baie woonplek. Christus gegaan het om vir ons plek voor te berei. Daarom sê die begrafnis vir hom lede. Ja, ons treur, ons afskeid. Maar ons treur nooit soos mense, wat sonder hoop en sonder troos is nie. Natuurlijk al die familielede het natuurlijk al lang al hulle geliefde gewens dat sy mag sterwe. Want 103 is moeite en verdriet. Lang al voorberei gewees. Maar ons sterf nie sonder hoop en sonder troos nie. Het maak vandag die wêreldse verskil of u wie Jesus Christus ken as u herder en of die dood met u herder is. Ons is dominees, het ons al baie sulke ervarings gehad. Ek het een aand kry ek 'n oproep, is 11:00 in die aand, bel die familie vir my sê, dominee, mama het altyd in die koor gesing, kerkkoor, wil jy nie maar toch kom nie, mama is op haar laaste. Nou gaan ek hospitaal toe, staan ons om die bed, vat ons hande. Maar ek bid, maar hulle kyk natuurlijk van mama. En ek bid onder andere, Psalm 23, die Here is my herder. Ek kon niks kort
gaan ek ook deur 'n vallei van doodskaduwee. Ek sal nie bang wees nie, want in u hande is ek veilig. U laat my by my feestafel aansit, u oorlaai my met hartlikheid, en ek bid verder. En toe ek amen sê, toe is Ouma weg. En hulle sê, sy het net 'n glimlag op haar gesig gekry, en sy die laaste asem uitgeblaas. Baie mense het so ervaar, dat die Here werklik ken as verlosser. En hulle vertel ook die storie dat by 'n geleentheid, hulle afskeid geneem het van 'n groot digter. Gevra hulle vir hom of hy nie vir hulle iets wil voordra nie. Toe dra hy Psalm 23 voor, maar toe juig die mense, klap hande. En aan die einde van die aand vra hulle vir die dominee, of die dominee nie iets sal lees of sê nie. Toe lees die dominee Psalm 23, maar toe is daar 'n absolute gewyde stilte. En toe die digter nou aan die einde van die aand die bedankingspunt, toe vra hy, kom jy so gaan naby, toe ek dit voorgelees het, en so absoluut stil gewees toe die dominee. Toe het van die mense blykbaar gesê, jy ken die woorde van Psalm 23, maar die dominee ken die herder van Psalm 23. Dit maak die wêreldse verskil. As u ook huis toe gaan, laat toe dat die Here u herder is. Dat hy vir u leef, dat hy vir u sorg, dat hy vir u bewaar. Dan is nie die dood nie, maar dan is die Here u herder. Kom ons bid saam. Here en Hemelse Vader, dankie vir die Nuwe Testament, dat die Nuwe Testament vol is van die evangelie, van die goeie nuus. Paulus skrywe ook daarvan, as hy in 1 Korintiërs 15 sê, ek het aan julle die evangelie bekend gemaak, die goeie nuus dat Jesus nie net vir ons sondes gesterf het nie, maar dat hy op die 3de dag uit die dood het opgestaan het, en vir altyd die dood vernietig het. Dankie Here, dat u daarna aan die disippels verskyn het, aan oor die 500 broers tegelyk, en laaste van almal het u vir Paulus op die Damaskuspad voorgekeer, en skrywe hy ook dat hy is wat hy is deur u genade, en u genade aan hom was nie te vergeefs nie. Dankie dat hy ook kon skryf, as ons net vir hierdie lewe op u gehoop het, dan is ons die beklaanswaardigste van alle mense. Maar nou, u het in die dood uit opgestaan. En u is die waarborg, dat daar ook 'n miljoensteling, u is nie net die eersteling nie, maar as er ook 'n miljoensteling, en 'n miljardsteling wees, dat hy die dood uit opstaan. Hierdie verganklike liggaam moet met onverganklikheid bekleed word, hierdie sterflike liggaam moet met onsterflikheid bekleed word, en wanneer dit gebeur, sal vervul word die woord wat geskrywe staan, die dood is verslind in die oorwinning. En daarom kan ons uitroep, dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde kry sy krag uit die wet van God, waar ons dank God dat hy ons die oorwinning gee deur onze Here Jesus Christus. Daarom bid ons Here, as ons almal huis toe gaan, laat ons standvastig wees, onwankelbaar, oorvloedig in u diens, en dat ons uit dankbaarheid ons lewe aan u sal toewy. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Voordat ek geleentheid gee vir die bedankings en nog 'n hulde, kom ek herinner net vir u aan die ankers waarin ons vashou. Dis 'n verrassingsgeleentheid. Ons gaan nou nie by wees nie.
Die ankers waarin ons vashou, spreek ons op 'n Sondag baie maklik uit. Maar hier kry dit nuwe betekenis vir ons as ons sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Die opstanding van die vlees. En ek glo in die ewige lewe. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons hemelse Vader, het so beskik dat die geliefde deur die dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van 'n geliefde 'n groot verlies is, waardeur ons diep bedroef word, en die Here self sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en krag bystaan en hy verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo, sal lewe al sterwe hy ook. Die opstelling het Jesus die dood oorwin en kan die gelowiges uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou almal? Daarom treur ons wel, maar nie soos alle mense wat geen hoop het nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Lewe ons tot eer van die Here. As ons dan sterwe, sterf ons op tot eer van die Here. Of ons dan lewe of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Kom ek vra vir Johanita dat sy vir ons die bedankingsdoenis doen. Nee, kom ons eers vir Janet kans om die huldiglyn. En jy ook gaan julle albei saamkom, saam staan. Kom Janet, kom doen jy eers vir ons huldiglyn. Ek is nog 'n klein raadjie in die hele raamwerk van die familie. En ek moet nou net vir julle sê dat sy was regtig seker een van die besonderlikste mense wat ons ooit kon ken. Ouma het 'n baie vaste rutine en dissipline in haar lewe gehad. En ek glo nog, dis hoekom sy so oud geword het, omdat sy nie afdraaipaadjies geken het nie. Sy het altyd net een reguit pad geloop. En daarom, ek het die dag voordat sy dood is, die maandag, het ek ons al letterlik sê, vir haar was dit die ergste, toe haar oë beginne inveel, en sy nie meer haar Bybel kon lees nie. Ons het vir haar vergrootglas gegee, en later die vergrootglas ook nie meer gehelp nie. Die oogartse kon ook nie meer vir haar oor ietsie doen nie, so dit was vir haar baie erg, en toe sy nou so siek geword het, elke dag gaan en het ons vir haar Bybel gelees en gebid, en dan het sy so glimlag op haar gesig gehad, omdat sy baie dankbaar was. Ek het op die laaste dag vir haar, die Here is my herder, voorgedra, terwyl sy daar gelê het, en dit was vir haar ook, ek kon sien, sy het dit baie waardeer. Ek wil net vir julle 'n brief lees wat Skalk Libbe, dis ook een van die vriende wat hulle op Oegas gehad het, wat nie hier kan lees nie, en hy het net die briefie gestuur. Aan die familie van Wyle aan Sophie Kuiter, vriende en die personeel en inwoners van Huis Andries Zalman op Woeste. Dit was 'n groot voorreg om saam met 2 van my kinders
en ander oud inwoners van Koegas aan Sophie se 100ste verjaardag 2 jaar gelede by te woon. Ten spyte van die hoë ouderdom was sy steeds nie aan Sophie wat ek 68 jaar gelede ontmoet het. Sy en Susan was by wyle oom Piet wat tydens 'n mynongeluk op Koegas sy linkerarm verloor het. My ma het haar en Susan genooi om by ons te kom bly, om by haar man te wees. In die begin van 'n lang vriendskap. Nadat ek die skool verlaat het, einde 1953, het ek gereeld by hulle aan huis gekom. Haar vriendelikheid en sterk humorsin het ons baie laat lag. Haar tuin vol kleurvolle rose kon jy nie miskyk as jy by die huis stilhou nie. 3 van my kinders het graad 1 sub-A by haar begin en praat tot hede van haar onderrig styl met sterk dissipline. Sy was baie lief vir netbal, rolbal en braaivleis. Ek het die laaste 2 jaar haar gereeld gebel, minstens 1 keer per maand. As ons gepraat het van bekendes en vriende, het sy duidelik geweet van wie ons praat en het soms navraag gedoen van mense wat sy onthou het. Dat sê net baie dankie Janet, dat ek gereeld per WhatsApp, ek het die WhatsApp vir hulle gestuur elke keer as daar nuwe nuus is van haar, sodat ons haar siekte kon volg. Die inwoners en personeel van huis Andries Haman het 'n dierbare vriendin en inwoner verloor. Dit was vir ons goed om vir aan Sophie te ken. Ons dank die Vader vir baie jare van seëninge. Sterkte aan almal. Van Skalk Libbe, Nico, Johnny, Chita en Sarit. Baie dankie. Renita? My ma sit altyd op die spot. Wat was maar agter die ding? Ek wil net baie dankie sê vir systematie en al personeel. Die verpleegsters wat allemaal vir Ouma bygestaan het, gehelp het. Sy het altyd gesê hoe dankbaar sy is vir hulle dat hulle so mooi daar gekyk het. Dan wil ek net vir Liesel baie dankie sê vir die reël van die versings. Vir Dominique Onder, Jan baie dankie vir die partner van die diens, vir die feier. Vir Hein baie dankie dat ek ons begeleid het op klavier. Vir Paul en Matt wat nog ver af gekom het. Wat gereeld vir Ouma kom kuier het en vir al die goedjies wat julle vir gegee het om die vader die lewe makliker te maak. Ons waardeer dit baie en sy het ook baie waardeer. Dan aan al die niggies en neefs wat so gereeld kom kuier het en vir al die oproepe en die boodskapies. Baie dankie daarvoor. Ouma het gereeld van julle ook gepraat. Dan Susan en Maart wat ongelukkig nou nie kan wees vandag het. Hulle is in ons harte en ons wil net ook vir hulle dankie sê dat hulle vir Ouma die laaste keer kom kuier het. En dan al haar vriendinne wat so gereeld vir haar gaan inloer het en altyd 'n woordjie gehad het om te wissel. Ouma dit regtig op baie waardeer. Dan vir oom Arnold en vir Niels wat gehelp het met die omdreing van Ouma se kamer. En dan vir mamma. Baie dankie dat mamma so mooi na Ouma gekyk het. Tyd wat sy met mamma hulle gebly het. Dit was vir ons ook 'n voorreg geweest om vir haar so gereeld te kon sien en om vir haar hier te kan hê en dat ons kinders ook deel van haar lewe kon wees en sy haar agterkleinkinders so goed kon leer ken. Baie dankie. Een van my seuns was saam met haar in die klas gewees. Oudste seun was weer saam met daar is dit. Ja, ons ken al lange jare van mekaar. Kom ons sluit af met 599 al by die verse. As hy weer kom, kom haal hy sy kinders. Die eerste en die tweede vers, lied 599. Oh
afsluit met die seënbede, wil ek daarom nog net vir afhop, baie dankie sê, die julle reëlings, dit is altyd mooi, professioneel, dankie ook vir die programmetjie wat julle vir ons gedruk het, ons waardeer julle diens, baie dankie. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here luister na u gebede en gee aan u sy vrede. Amen. U word natuurlijk almal hartlik uitgenooi om so 'n bietjie saam met die familie te kuier. En nou hierdie jong manne wat hier voorsit, as julle vir ons die stoele net so 'n bietjie na die kant toe kan skuif, dat ons so hier in die en daai rooi stoele miskien sommer op mekaar pak, dan kan ons nog 'n bietjie hier saam kuier. U word almal hartlik uitgenooi. Ja.